Michelle, baie baie dankie vir daai skrif. As ek kyk na my Bybel, dit is vir my hart en duidelik. Ja, die vraag wat jy het of wat jy aan my geïmpliseer het is Christene, kerke, geestelike leiers, kerke, Christene wat sê nee, die Christene hoef nie die Sabbatdag van die Here te heilig nie. En die skrifte waarop hulle staan is natuurlik die skrifte wat hulle vir jou gegee het, Kolossense 2 vers 16. En dan natuurlik Efesiërs 2 vers 15. Nou kom ons kyk na Efesiërs 2 vers 15. In my Bybel staan daar die volgende in Efesiërs 2 vers 15. Die wet van Moses met al sy gebooie en bepalings het hy opgehef. En deur vrede te maak, het hy in homself die twee, Jode en nie-Jode, tot een nuwe mensheid verenig. Nou baie baie belangrik, daai skrif is natuurlik die een skrif waarop hulle staan en dan die ander skrif is Kolossense 2 vers 16 waar daar geskrywe staan: daarom moet julle nie dat iemand vir julle voorskrywe wat julle moet eet en drink nie, of dat julle die jaarlikse feeste of die nuwe maansfees of die Sabbatdag moet vier nie. Nou baie belangrik, nou vat hulle een skrif, ongelukkig baie baie geestelike leiers, baie kerke, baie Christene, medebroers en susters vat een vers in die Bybel, hulle spring op 'n bus sonder brieke en daar hardloop hulle en dit is op die einde van die dag hulle Christenskap. Dit waaruit hulle Christenskap, hulle geloof uit bestaan en hulle lees nie die hele hoofstukke, die hele Bybel in konteks nie. Maar ja, ek het op die einde van die dag dit wat die Here op my hart kom lê, gaan ek nou natuurlik aan jou openbaar en ek wil jou uitnooi, Michelle, om jou Bybel nader te trek. Maak vir jou koppie koffie of 'n koppie tee, want ek gaan ook hierdie leerstelling op die einde van die dag met almal deel wat graag belangstel om daarna te luister. En mag die Here se seën daaroor wees. Ek het ook gebid dat die Here wag vir my mond sal sit, my tong sal knoop, dat ek net sal spreek wat van die Heilige Gees afkom. Nou baie baie belangrik, as ek kyk na daai twee boonste skrifte wat ek nou gelees het, Efesiërs 2 vers 15 en Kolossense 2 vers 16, wat vir ons sê op die einde van die dag, niemand moet jou voorskryf om jou Sabbatdag te vier nie, en dan ook Efesiërs 2 vers 15 dat die wet van Moses met al sy gebooie en bepalings het hy opgehef. Hy nogal met 'n hoofletter wat Jesus Christus is, wat die Christus natuurlik is, die Messias, die Seun van God. As ek kyk na hierdie twee skrifte, wil ek vandag vir jou sê, as ek dit moet glo wat hierbo geskrywe staan, as God se wet en gebooie totaal en al verval het, soos hierdie skrifte natuurlik verwys, as dit waarlik deur Jesus Christus opgehef is, kan ons maar al die Bybels in die land en in die hele wêreld op een hoop gooi en aan die brand steek, want dan gaan almal hemel toe. Maak nie saak wie wat jy is nie, maak nie saak hoe goed of hoe sleg jy lewe nie, almal van ons gaan hemel toe. So ek kan 'n satanis wees, ek kan seks met 'n dier hê, ek kan seks met my ma hê, ek kan rondhoer, homoseksualiteit beoefen en my Sabbatdag onheilig, ek kan ander gode aanbid en dien, ek kan God vloek, ek kan hom laster, ek kan steel, ek kan abors hê, ek kan verkrag en kinders betas, ek gaan hemel toe. Hoe absurd! My liewe boetie en sissie, almal wat vandag na my luister, jy sal die koninkryk van God nie sien nie. Skryf dit maar op. Kurt Jordaan sê dit. Ek vat volle verantwoordelikheid vir dit wat ek vandag met almal, Michelle, met jou, met almal wat vandag na my luister, gaan deel. God is 'n God van orde, van wette, van reëls en gehoorsaamheid. Hy is nie 'n God van wanorde, wetteloosheid, ongehoorsaamheid en disrespek nie. Die Satan hou lekker partytjie tussen ons mense. Kyk hoe lyk ons land. Kyk hoe lyk ons mense. Dit alles met tientalle Christelike kerke tussen ons onder wit, bruin en swart. Dieselfde genade leerstelling geld vir almal, vir jare en jare, maar kyk hoe lyk ons land, kyk hoe lyk die wêreld, kyk hoe geestelik siek is ons mense hier buite. Iewers kom 1 plus 1 nie by mekaar uit nie, daar is groot probleme, oral sien ek rooi ligte. Onthou, Satan glo ook in Jesus, hy weet ook dat Jesus die Seun van God is, maar dit maak nie dat hy hemel toe gaan nie. Vir baie kerke,
Vir baie geestelike leiers is hierdie eerste skrifte in die Bybel, hulle verweer om nie die Sabbatdag van die Here te heilig en te gehoorsaam nie. Ek moet eerlikwaar bieg en erken, hierdie skrifte is baie dubbelsinnig. Iemand wat swak is in geloof, iemand wat melk drink in sy of haar geloof en nie vleis eet nie, iemand wat nie die stem van die Heilige Gees kan hoor nie, sal definitief in 'n sielestryd verval of beland. Hy of sy sal verseker tot 'n val kom as hulle nie dadelik geestelike vaste kos, insig en wysheid kry nie. Die Satan is baie slinks en agterbaks op hierdie gebied. Om Jesus Christus se kruisiging en opstanding ten volle te verstaan, moet jy eerstens kan weet wat in die Ou Testament gebeur het, wat daarin geskrywe staan. Die Ou Testament het 'n direkte impak op die Nuwe Testament. Tweedens moet jy kan weet wat sonde is en derdens wat alles in die Ou Testament met mense gebeur het wat in sonde gelewe het. Jy moet die tempeldiens en die bloedoffer vir die verskillende sondes kan verstaan. Daar is twee tipe sondes, sondes wat tot die dood lei, dit is nou die doodstraf sondes, dit is so 35 sondes, en sondes wat nie tot die dood toe gelei het nie. Dit kan jy ook lees in 1 Johannes 5 vers 14 tot 17, kan jy gaan lees, daar praat die Bybel in die boek 1 Johannes 5 vers 14 tot 17, wat het ook staaf en bevestig van sondes wat tot die dood toe gelei het en sondes wat nie tot die dood toe gelei nie. Nou daai sondes wat tot die dood toe gelei het, dit is, ek noem het doodstraf sondes, is 35 sondes was dit. Vertel jy, as jy daai sondes gepleeg het in die Ou Testament, het hulle jou dood gegooi met klippe, as 2 of 3 getuies het gestaaf en bevestig dit. Dit is sondes soos byvoorbeeld homoseksualiteit. Dit is sondes soos byvoorbeeld Sabbatdag onheiliging, voorhuwelikse seks, of wanneer jy met jou ma en met jou pa se vrou geslaap het, of wanneer jy met 'n dier seks het. Verstaan jy, of wanneer jy valse gode aanbid en dien het. Vertaai, dit was daai tipe sondes wat as hulle jou gevange dit doen, 2 of 3 getuies gestraf en bevestig het hulle met jou doodgegooi met klippe, daar was nie genade nie. Alraight. So in die Ou Testament het alles gegaan oor vlees, oor realiteit, oor God se uitverkore volk Israel en die ander heidense volke wat rondom hulle gelewe het. In die Nuwe Testament gaan alles oor gees. Hoor julle, ja, ons is wel in vleesie, maar alles gaan oor gees. Luister baie mooi, die Nuwe Testament gaan alles oor gees. God is gees, ons moet God in gees en in waarheid kan aanbid en dien. Dit is ook waar geloof vandaan kom. Nou baie belangrik, in vleeslike taal praat ons nou maar soos sondes, soos homoseksualiteit, Sabbatdag. Dit is sondes wat jy praat in vlees. Maar as jy in geestelike taal praat jy van Satan en sy bose magte, wat die uiteinde van die sonde is, die dood. Baie belangrik. Dit is ook as jy geestelik na alles kyk waar lig en duisternis inkom. Lig is van Jesus Christus, van sy koninkryk, van ons Vader se koninkryk. Duisternis is die sonde, dit is van Satan en sy bose koninkryk. Alraight. So baie belangrik, jy moet dit kan onderskei tussen vlees en gees. Dit is verskriklik baie belangrik. So ja, in die Nuwe Testament gaan alles oor gees. God is gees, ons moet God in gees en in waarheid kan aanbid en dien. Dit is ook waar geloof vandaan kom. Om te glo is om seker te wees van dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van dinge wat ons nie sien nie. Dis wat geloof is, dis waaroor alles gaan, oor die Christen geloof. Alles wat in die gees gebeur, ek sê altyd vir mense, jy glo in die Heilige Gees, dan sê hulle ja, sê kan jy die Heilige Gees sien, dan sê hulle nee Koert, ek kan hom nie sien, dan sê ek vir hulle nou net so, kom Satan en sy bose magte ook na jou toe, jy kan hulle nie sien nie, want jou gees is ook is toe, alles hier buite, gaan oor gees, alraai, die gees het 'n direkte impak op die vlees, op die realiteit, wat jy rondom jou sien. Nou baie belangrik, Jesus het God se koninkryk aarde toe gebring. As jy deur God se oë na hierdie wêreld kyk, is daar twee geestelike koninkryke wat lynreg teenoor mekaar staan. God en Jesus se koninkryk en Satan en die anti-kristus se koninkryk. Jy moet dit deur God se oë moet jy kan sien. Dit waaroor alles gaan in die gees. Dit is die twee geestelike koninkryke wat lynreg teenoor mekaar. So jy moet dit verstaan. Dit waaroor alles gaan. Ons gehoorsaam God se woord nie omdat ons moet nie, maar omdat ons lief is vir hom. Sy woord is op ons harte geskryf. Hoor julle wat ek sê? Michelle, hoor jy wat ek sê? Sy woord is op ons harte geskryf.
Die Heilige Gees lei ons in waarheid. Nou luister baie mooi na hierdie verbond. Hier was die nuwe verbond geprofeteer deur die profeet Jeremia. Luister baie baie mooi. Hoe word die woord op ons harte geskryf? Jeremia 31 vers 31 tot 34. Daar kom 'n tyd, sê die Here, dat ek met Israel en met Juda 'n nuwe verbond sal sluit. Dit sal nie wees soos die verbond wat ek met julle voorvaders gesluit het toe ek hulle aan die hand gevat en uit Egipte laat trek het nie. Hulle daardie verbond wat ek met hulle gesluit het, verbreek al was ek getrou aan hulle, sê die Here. Dit is die verbond wat ek in die toekoms met Israel sal sluit, sê die Here. Luister nou baie mooi. Ek sal my woord op hulle harte skryf en dit in hulle gedagtes vas lê. Ek sal hulle God wees en hulle sal my volk wees. 'N Man sal nie meer vir sy buurman of vir sy broer voorhou, jy moet die Here dien nie, want almal sal my dien, klein en groot, sê die Here. Ek sal hulle oortredings vergewe en nie meer aan hulle sondes dink nie. Alraight, dit was geprofeteer deur die profeet Jeremia. Nou luister baie baie mooi. Luister nou mooi wat ek vir jou sê en almal wat vandag na my luister, luister nou mooi, drink 'n koppie koffie, drink 'n koppie tee. Spit jou ore, luister wat ek nou gaan sê. Luister baie mooi. As ons nie hoef die Sabbatdag te heilig nie, dan hoef ons ook nie die ander gebooie te heilig nie. So ons kan nou maar rondhoer en egbreek pleeg. Die huwelik is vir God en vir Jesus Christus 'n klug. Ons kan maar mekaar doodmaak. Ons kan moord pleeg. Ons kan steel. Ons hoef nie meer te werk nie. Ons kan ander gode dien en voor hulle neerbuig. Soos ons natuurlik sien in hierdie demokratiese stelsel van ons land en baie ander wêreldlande oorsee wat hierdie demokratiese stelsel aanhang, wat hulle ons God, die hemelse God, die almagtige God, die enigste God, gelykstaan met aardse gode hier buite. So dit wat gebeur, dis hoekom alles rondom ons 'n gemors is, want daar's 'n wolk, 'n saad van duisternis, 'n wolk van duisternis en vervloeking wat oor ons land, oor hierdie wêreld hang en elke land wat hierdie demokratiese stelsel aanhang. Hoekom? Want hulle dien ander gode. Hier sê ek, ons kan ander gode dien en voor hulle neerbuig. So ons kan malaster. Hy het nie 'n probleem daarmee nie. Ons kan ons nou, verstaan jy, ek wil net teruggaan van die begin af. As ons nie hoef die Sabbatdag te heilig nie, dan hoef ons ook nie die ander gebooie te heilig nie. Want dis hoe mense redeneer, sê nie, ons hoef nie die Sabbatdag te heilig nie. So dan is dit outomaties, dan hoef ons ook nie die ander gebooie te heilig nie. So ons kan nou maar rondtoer en egbreek pleeg. Die huwelik is vir God en vir Jesus Christus 'n klug. Ons kan maar mekaar doodmaak, ons kan moord pleeg. Ons kan steel, ons hoef nie meer te werk nie. Ons kan ander gode dien en voor hulle neerbuig. Ons kan maar vir God laster, hy het nie 'n probleem daarmee nie. Ons kan mekaar, ons medemens, ons naaste haat. Liefde is nie meer 'n kenteken van disippelskap nie. Ons hoef nie ons ouers te eer of te gehoorsaam nie. Ons kan hulle maar vir die varke gooi, ons rug op hulle draai. Ons kan mekaar se vrouens, mans, geld, materiële dinge begeer en verafgod. Ons kan onder 'n eed lieg en valse getuienis teenoor mekaar bring. So kan ek aangaan vir ure, maar die woord is harte duidelik. Verstaan jy, ek kan so aangaan vir ure, maar besef jy, hoor jy wat ek vir jou sê, verstaan daai mense hoe belaglik hulle eintlik klink. Verstaan jy, maar die woord sê hart en duidelik, Spreuke 26:4, moenie 'n dwaas op 'n dwaase manier beantwoord nie, hy sal dink jy is ook soos hy. Job 28:28, dit is wysheid om die Here te dien, insig om die sonde te vermy. So dis insig om vir in die geestelike taal vir Satan te vermy. Lukas 6:46, watter sin het dit dat julle my aanspreek met Here, Here en nie doen wat ek sê nie. Johannes 3:36, hoor hierso, wie in die seun glo, het die ewige lewe. Wie egter aan die seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die straf van God bly op hom. So dis duidelik dat nie almal van ons gaan hemel toe gaan nie. Vertel jy, as jy aan die seun ongehoorsaam is, sal jy die lewe nie sien nie, die straf van God bly op jou. So hard en duidelik, die skrifte praat so hard en duidelik. Galasiërs 6:7-8, moenie jouself mislei nie, God laat nie met hom spot nie. Wat 'n mens saai, dit sal hy ook oes. Wie op die akker van sy sondige natuur saai, as jy in sonde volhard en in sonde lewe, sal van die sondige natuur dood en verderf oes. Maar wie op die akker van die Gees, die Heilige Gees saai, sal van die Gees die ewige lewe oes. Galasiërs 5:13. Julle broers of susters,
Julle is tot vryheid geroep. Hoor nou mooi. Moet net nie julle vryheid misbruik as 'n verskoning om sonde te doen nie, maar dien mekaar in liefde. So jy moet dit nie daai vryheid wat jy gebruik as 'n verskoning gebruik om in sonde, om sonde te doen, om ons sondes te bly lewend te volhard nie, maar dien mekaar in liefde. As Jesus, luister baie mooi, ek praat baie, maar dis hoe die Here dit op my hart kom lê het. As Jesus Christus en Paulus voor jou staan, Michelle, as Jesus Christus en Paulus voor my staan, as Jesus Christus en Paulus voor elke persoon wat vandag na my luister, as Jesus Christus en Paulus voor ons almal staan, na wie gaan jy luister? Na wie gaan ek luister? Na wie gaan almal wat vandag na my luister, na wie gaan julle luister? Gaan jy na Jesus Christus luister of gaan jy na Paulus luister? Jy gaan na Jesus Christus luister natuurlik. Nou hoor vandag die woord van die Messias, die Christus, die Seun van die Allerheilige God, Immanuel God by ons. Daar staan geskrywe, maak toe jou oë. Luister baie mooi wat ek nou gaan lees. Matteus 5, 17 tot 20. Moenie dink dat ek met 'n hoofletter, dis Jesus, gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak nie. Ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar om hulle volle betekenis te laat kry. Dit verseker ek julle, die hemel en die aarde sal eerder vergaan as dat een letter of 'n letterstreepie van die wet sal wegval voordat alles volëindig is. Wie dan ook een van die geringste van hierdie gebooie ongeldig maak en die mense so leer, sal die minste geag word in die koninkryk van die hemel. Maar wie die wet gehoorsaam en ander so leer, sal hoog geag word in die koninkryk van die hemel. Ek sê vir julle, as julle getrouheid aan die wet nie meer inhou as die van die skrifgeleerdes en die fariseërs nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemel ingaan nie. Hierdie is game, set and match. Klaar, jy kan dobbel, jy kan die wet en die gebooie weggooi, dit is jou probleem, jy dobbel, jy is verantwoordelik vir jou eie pad vorentoe. Verstaan jy, ek is nie daar om te skree, te beklei, oor die woord te beklei en te redeneer nie, ek spreek uit die woord, julle hoor wat uit my gees, uit my hart, uit my mond uit gespreek word, dit wat die gees op my hart kom lê, het ek by mekaar gesit. So kom ons gaan aan, nou luister baie mooi, Paulus se briewe is baie dubbelsinnig. Aan die een kant praat hy die wet en gebooie goed, en aan die ander kant praat hy of dit totaal en al verval het, soos byvoorbeeld in Efesiërs 2:15 en Kolossense 2:16, en selfs na die vergadering in Jerusalem in Handelinge 15. Dit maak mense, Christene, kinders van God, de mekaar. Dit bring skering, twis en verdeeldheid. Paulus skryf byvoorbeeld in die boek Romeine die volgende, Romeine 3 vers 20 en vers 31, daarom sal geen mens op grond van wetsonderhouding deur God vrygespreek word nie, inteendeel, deur die wet leer 'n mens wat sonde is, so die wet en gebooie is daar om vir ons te leer wat sonde is, ok, dit waarvoor die wet en die gebooie daar is, hef ons dan deur die geloof die wet op, beslis nie, ons laat die wet juis tot sy reg kom, kragtig, is kragtige skrif, dit wil die Heer op my hart kom lê, nog 'n skrif, Romeine 7 vers 1, vers 7 en vers 12, luister mooi, julle weet broers, en ek praat met mense wat op hoogte is van die wet van Moses, dat die wet gesag het oor 'n mens so lank as hy lewe, wat is dan ons gevolgtrekking, dat die wet van Moses sonde is, beslis nie, inteendeel, ek sou nie geweet het wat sonde is nie, as dit nie deur die wet was nie, alright, so hy sou nie geweet het wat sonde is nie, jy sou nie geweet het wat sonde is nie, ek sou nie geweet het wat sonde is nie, as dit nie vir die wette en gebooie was nie, alright, so baie belangrik, ek sou nie geweet het wat sonde is nie, as dit nie deur die wet was nie, ek sou byvoorbeeld nie geweet het, dat dit sonde is om te begeer nie, as die wet nie gesê het, jy mag nie begeer nie, die wet is dus heilig, en sy voorskrifte is heilig, en reg, en goed,
kragtig uit die woord van God uit. Alraai, so wat doen die wette gebooie? Waarvoor is hulle daar? Om vir jou en vir my te leer wat sonde is in die oë van die Here. Alraai, baie belangrik. Daar was baie verwarring. Mense was baie de mekaar. Simon Petrus, die rots waarop God sy kerk gebou is, skryf die volgende oor Paulus se briewe. Michelle, almal wat vandag na my luister, luister baie baie mooi wat sê Simon Petrus hierso, die rots waarop God se kerk gebou is. Alraai, daar was baie verwarring, mense wat de mekaar geword, hulle het nie reg verstaan nie. Mense was verskriklik baie de mekaar. Nou Simon Petrus skryf die volgende woorde. Luister baie baie mooi. 2 Petrus 3 vers 15 en vers 16. En beskou die geduld wat ons Here met ons het as 'n geleentheid om gered te word. So het ons geliefde broer Paulus immers ook met die wysheid wat aan hom gegee is aan julle geskrywe. Ek luister baie mooi. Hy skryf dit ook in al sy briewe waarin hy oor hierdie saak handel. Nou luister baie mooi. Daar is dinge in sy briewe wat moeilik is om te verstaan. Oningeligte en onstandvastige mense gee daaraan 'n verkeerde uitleg, soos hulle trouens ook doen met die res van die skrif, en dit tot hulle eie ondergang. En dis absoluut die waarheid. Ek wil vandag vir jou sê, mense, jy moet onthou, jy moet die Bybel vleeslik kan kyk en jy moet hom kan lees, maar jy moet dit ook geestelik sien, want dit waaroor alles gaan, oor die twee geestelike koninkryke, God en Jesus se koninkryk, Satan en die Antichrist se koninkryk. Jy moet die geestelike aspek ook kan sien in lig en duister wat daarmee gepaard gaan, maar ons kom nou daarso. As ek weer terug beweeg na Kolossense 2 vers 16 toe, en ons lees ook outomaties, as jy Kolossense 2 vers 16 lees, en jy lees ook outomaties Romeine 14 vers 5, dan is die woord eintlik hard en duidelik in daai skrif wat Paulus hier probeer aan mense verduidelik. Moet jou self nie deur mense laat voorskryf nie. Doen wat jy doen tot eer van die Here. Nou luister baie mooi. Baie mense hier buite, baie Christene, het 'n godsdienstige gees in hulle. Okay, nou luister baie mooi. Hulle sê byvoorbeeld, as jy nie jou Sabbatdag op 'n spesifieke dag hou nie, is jy vals en verlore. So as jy, hulle sal redeneer en stry in die Joodse geloof, die tye toe Jesus op aarde was, was die Sabbatdag op 'n Saterdag. Nou as jy omdraai en jy doen nou jou Sabbatdag op 'n Sondag, sal hulle sê, nee, jy's vals, jy's nie deel van God se kinders nie, jy's vals, en jy swyn draai aan die woord, so jy's 'n valse profeet, en jy compromise aan die woord van God. Alraai, so dan is jy vals en verlore. Hulle sal ook byvoorbeeld sê, as jy nie vir Jesus aanspreek volgens sy Hebreëse naam nie, dan dien jy 'n valse Jesus. Verstaan jy wat ek probeer vir jou sê? So wat Paulus probeer deur Kolossense 2:16 en ook Romeine 14 vers 5 aan ons openbaar, is nie om ons deur mense te kan voorskryf, want as ek na mense luister wat my beskuldig het, beskuldig omdat ek vir Jesus Christus noem en nie Yahweh of Yeshua nie, dan is ek nou vals en ek is verlore en ek dien 'n valse Jesus. Vertel, as ek na daai mense geluister het, het ek op moed verlore vlakte opgeëindig en ek het heel moeilik geloof in Here Jesus Christus en ek het op 'n einde van die dag tot 'n val gekom. Verstaan jy wat ek probeer aan jou verduidelik? Waaroor Kolossense 2:16 en Romeine 14 vers 5 natuurlik gaan. En terwyl ek daarmee besig is, dit is wat ek in my gees en my hart voel wat Paulus ook probeer verduidelik met Efesiërs 2 vers 15, wat hy probeer vir hulle verduidelik dat in die geval van Jood en nie-Jood, het die wet en die gebooie hulle verhoed om met mekaar, te vermeng. Verstaan jy nou wat gebeur het? Die wet en gebooie het dit verhoed, dat daar liefde kom tussen Jood en nie-Jood, tussen ander volke en die Jode. Nou outomaties toe die wet en gebooi op daai vlakke verval, toe kan enige persoon deel word van die een liggaam van Christus. 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, 'n geestelike liggaam in die geestesrealm. Die volk van God, die bruid van Jesus. Want weet jy wat, toe Jesus Christus op daai verband, die 10 gebooi en die wette, die verpligting van die wet en gebooi op daai gevalle tot 'n val gekom het, op daai punte tot 'n val gekom wat rasisme daar was, wat daar vleeslike verdeeldheid
en skeuring tussen volke en nasies was. Toe Jesus Christus gekom het, het hy die tafel vir ons almal kom gelyk maak, en op die einde van die dag, toe hy opstaan uit die dood het en opvaar hemel toe, dus die Heilige Gees uitgestort oor die wêreld, en elke liewe persoon wat in Jesus Christus glo, ontvang die Heilige Gees. Alright, sien dit alles geestelik. Maak nie saak of jy wit, bruin of swart is nie. Maak nie saak of jy 'n man, vrou of 'n kind is nie. Maak nie saak of jy Afrikaans, Engels, Lesotho, Zulu praat nie. Maak nie saak of jy in Israel, Nieu-Seeland, Australië, Engeland, Amerika of Suid-Afrika. Maak nie saak waar jy bly nie. As jy in Jesus Christus glo, ontvang jy die Heilige Gees en word jy deel van die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God. Dit is 'n geestelike liggaam en die gees is reël. Onthou, God is gees, ons moet God in gees en in waarheid aanbid en dien. En dis my mening, dit is wat die Here op my hart gedruk het, wat die twee verskillende betekenisse is van Kolossense 2 vers 16 en natuurlik Efesiërs 2 vers 15. So kom ons gaan aan, pas op vir mense, soek altyd die aangesig van die Here op, volhard in jou gebede, maar bid altyd dat God se perfekte wil sal geskied. Hy weet hoe lyk die dag van môre. Hy weet hoe lyk dit oor 'n dag, oor 'n week, oor 'n maand, oor 'n jaar. Hy weet tot wanneer Jesus Christus weer afkom. Vertrou onvoorwaardelik op hom. Luister altyd na sy stem. Nou luister baie mooi, Michelle. Almal wat vandag na my luister, luister baie baie mooi. As ons kyk na my bedieningswerk vir die Here, weet jy wat, as ons vleeslik na die skrifte kyk, is daar baie om te debatteer oor hierdie twee skrifte, en elkeen het natuurlike opinie, en elkeen kan sy stuk brood op die tafel neersit, en sy gevoelens, en dit wat op sy hart lê met almal deel, en daar kan baie dubbelsinnigheid en twis kom, as 'n mens kyk na daai twee verse. Dit is baie, baie dubbelsinnig, en dit maak baie mense die mekaar. Maar as ons kyk na my bedieningswerk vir die Here, waarvoor God my opgeroep en waarvoor ek bemagtig is, en wat ek gesag autoriteit kry, dan beweeg my bediening heeltemal oor in gees. Nou, dit is hier waar die kaf van die koring totaal en al geskei word. Alright, die Here het my kom leer. Ek het soos baie ander mense geglo aan die genade leerstelling. Glo net in Jesus Christus en jy gaan hemel toe. Jy bely 'n paar sondes, maar jou geloof in Jesus Christus bring jou in die hemel. Tot ek eendag van die boonste verdieping in my huis afgekom het op die trappe wat die Here my aangeraak het, wat hy vir my gesê het, Koert, wat sien jy as sonde? Wat sien ek as sonde? Wat sien ander mense as sonde? En van daar af het God my in 'n diepere vlak ingedruk in die bediening in, en daar het my bediening eintlik voltyds begin. En God het aan my geopenbaar in die Ou Testament, hierdie wat ek vir julle verduidelik, sonde wat tot die dood lei, sonde wat nie tot die dood toe lei nie, dat jy besef en weet, jy moet onthou dat daai sonde wat tot die dood toe lei, as hulle jou gevange daai sondes doen, 2 of 3 getuies het dit gestaaf en bevestig, was daar nie genade, dat daai mense doodgegooi met klip, hulle jy het semier daar jou lewe verloor. Alright, nou dit waarvoor Jesus Christus gekom het, die 3 dae binne die graf, bring die genade in daai 3 dae binne die graf, ook na daai type mense toe in die doderyk. Maar op die einde van die dag, Jesus Christus het God se koninkryk aarde toe gebring, en Jesus Christus het die tafel vir ons almal kon gelyk maak. Maar die belangrikste van alles, Jesus Christus het genade gebring. Enige sonde vergeefbaar, behalwe as jy die Heilige Gees laster. So vandag gooi ons nie meer mense dood met klippe wat homoseksualiteit beoefen, of Sabbatdag onheilig, of rondslaap, of daai tyd. Ons gooi nie, weet jy wat, daar sê jou genade, die Bybel sê enige sonde vergeefbaar behalwe as jy die Heilige Gees laster. Nou baie belangrik, as ons dit omgooi en ons kyk dit in gees, dan begin dinge heeltemal verander, want dit is waar lig en duisternis vandaan kom. God en Jesus se koninkryk is lig, Satan en die anti-krist met al sy bose magte is duisternis, is donker, is boos, is sonde. Alright, so baie belangrik, jou sonde wat tot die dood toe gelei het was 35 sondes. Ek het een van die voorbeelde wat ek nou vir julle daarvoor gee, is die Sabbatdag. As jy die Sabbatdag onheilig het, 2 of 3 getuies het dit gestaaf en bevestig, het hulle jou dood gegooi met klippe. So dis 'n doodstraf sonde. Alright. So in die Ou Testament voor Jesus Christus, nog nie gekom het, het hulle jou dood gegooi met klippe as jy daai sonde beoefen het. Nou wat outomaties nou gebeur, luister baie baie mooi wat ek julle nou verduidelik. 'n doodstraf sonde, daai 35 sondes, as jy daai sondes doen, Sabbatdag onheiliging, homoseksualiteit, voorhuwelike seks, as jy by jou pa se vrou slaap, daar 35 van daai sondes,
Is dit nie net 'n geestelike deur vir Satan om jou aan te val? Onthou jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees. Nou outomaties as jy 'n sonde is, kom ons verduidelik dit anders. Kom ons sê jy doen 'n sonde wat nie tot die dood toe lei nie. Nou wat 'n voorbeeld het ek wat dit aanbetref? Dit is byvoorbeeld as jy skinder. Eksodus 23:1, Levitikus 19:16 sê die Here vir jou, jy mag nie skinder nie. Alraight. Kom ons gee nog 'n sonde. As jy tatoe op jou sit, 'n tatoeëring op jou sit, of wanneer jy iemand wat vir jou werk in die tuin, 'n dagloner nie sy salaris betaal nie. Nou daai sondes, of jy slaap saam met 'n vrou terwyl sy menstrueer, verstaan my punt mooi. Dit is sondes, as jy dit gedoen het, het hulle jou nie doodgegooi met klippe nie. Alright. dit is nie 'n doodstraf sonde. Dis nie 'n sonde wat tot die dood lei nie. Dis 'n sonde wat nie tot die dood toe lei nie. So outomaties in daai sondes, as jy kyk in gees, As 'n persoon dit doen, soos daai sonde wat ek nou genoem het, skinder en tatoeëring opsit en byvoorbeeld nie sy daglone betaal nie, is dit 'n geestelike deur vir Satan om daai persoon aan te val. Alraai, dis hoe die Here my kom leer het in my bediening, waarvoor hy my bemagtig het. So dis geestelike deure wat Satan het om daai persoon aan te val. Maar as jy een van die 35 sondes in jou lewe doen, soos byvoorbeeld Sabbatdag onheiliging of homoseksualiteit, is dit nie net 'n geestelike deur vir Satan om jou aan te val nie, dit is 'n geestelike deur van Satan om binne jou te kom lewe, 'n gevalle engel, 'n demoon kom bly in jou siel en geestesarea van jou liggaam. En dis hoekom sondebelydenis en bevryding so belangrik is, want met sondebelydenis werk ons in vlees. Met bevryding werk ons in die siel en gees. En dis ook hoekom 2 Korintiërs 7 vers 1 vir jou leer dat jy moet ons moet geestelik en vleeslik gereinig word. Geestelik en vleeslik. Verstaan, onthou Jesus Christus het ons juis kom leer van bevryding. Hy het ons kom leer om demone uit mense uit te dryf. En dis hoekom die grond, as jy voor die bevryding ontvang, dis hoekom die grond goed en reg voorberei moet word, want as jy byvoorbeeld aan die Here bely, Here, ek het my Sabbatdag onheilig, ek het dit nie getrou gehoorsaam nie, ek is jammer daaroor, vergewe die Here jou, en deur die bevryding word jy verlos en vrygemaak daarvan. Maar as jy na 'n jaar of 2 jaar of na 3 maande besluit, ag bogger, die nonsens, weet jy wat, ek het nie nou tyd vir die goed nie, en jy gaan onheilig weer jou Sabbatdag, wat jy in restaurante sit en shopping malls ondersteun en besigheid doen en sport gaan kyk en sangkunstenaars ondersteun, wat gebeur, wat sê die Bybel gebeur dan? Dan kom daai demoon terug en hy bring 7 slegter saam met hom. Op die einde van die dag is daai persoon slegter af as aan die begin. So sal dit gaan met die slegte mense van vandag. Jy moet dit geestelik kyk, dis waaroor alles gaan, en dis hier waar die kaf van die koring hard en duidelik geskei word. En dis hoekom dit belangrik is, baie mense drink nog melk in hulle geloof, hulle eet nie vleis in hulle geloof nie. Hierdie goed word nie vir ons in ons kerke geleer nie. Dis hoekom ons land lyk soos dit lyk. Dis hoekom mense so geestelik siek is, wat hulle lewens uitmekaar val en wat hulle vermoor en verkrag en besteel en verdruk word, en dat daar absoluut geen vrug en seën oor hulle lewe. En dis hoekom alles so boos is, wat daar 'n wolk van duisternis en saak van Satan se bose koninkryk oor hierdie land hang, wat alles uitmekaar het val. Daar's 'n doel, daar's 'n rede vir alles, en jy sal dit nooit weet as jy nie met God kan praat nie. Dit waar die stem van die Heilige Gees verskriklik belangrik is, en dit waar God my bemagtig, dit waar hy my kom oproep het, en dis hoekom as God 'n persoon op my pad stuur en ek moet bevryding op 'n persoon doen, dan is dit deel van die kanale wat gesuiwer en skoon gemaak. Het jy homoseksualiteit beoefen, Sabbatdag onheilig, voorhuwelikse seks, het jy 'n gesalfde van die Here met minagting behandel, met disrespek het jy in die naam van die Here gepraat en opgetree sonder toestemming? Want dit is alles sonde wat tot die dood lei, en dit maak siel en gees 'n deur oop vir Satan, nie net om jou aan te val nie, maar fisies binne jou siel en jou gees dit te kom beset, kan deel raak daarvan. En dit is wat ons mense nie geleer word nie, omdat ons alles kyk in vlees en nie deur God se oë en gees kyk nie. En dis ook hoekom die Here sê, wat is jy? As jy koud, as jy lou, as jy warm, hoe lyk jou lewe? Verstaan jy? Want as jy Jesus Christus werklik liefhet, sal jy sy gebooie gehoorsaam. Dit wat ek wil vandag vir jou sê, ons kan baie redeneer en stry oor hierdie skrifte in vlees, in realiteit as ons om 'n tafel sit. Maar as ons oorbeweeg in gees in, is dit game set and match. Jy kan nie daar rondom beweeg nie, want Satan wil hê jy moet in sonde lewe sodat hy jou in kettinge kan vassit. Alraai, kettinge, geestelike kettinge wat jou in gevangenskap vasbind.
En dan het hy jou waar jy wil hê en hy sal jou nie vrees nie, want hy het jou klaar wat hy vir hom sal jy nie 'n struikelblok wees nie. En dis hoekom nê, weet jy wat, alles hier buite gaan oor die geestelike stryd tussen God en Jesus se koninkryk en Satan en sy bose koninkryk. Alles gaan oor die siele van die mens. So ek hoop, ek vertrou my gees en my hart, Michelle, dat jy en almal wat vandag na hierdie boodskap, na hierdie leerstel, na hierdie terugvoering luister, dat julle sal verstaan om vleeslik en geestelik na die resultaat van sondes te kan kyk. Onthou, vir elke aksie in vlees is daar 'n reaksie op jou siel en gees. Moet dit nooit in jou lewe vergeet nie. Dit waaroor geloof gaan, dit waaroor Christendom gaan, dit gaan oor geloof, dit gaan alles oor die geestesrealm, dit gaan oor God en Jesus en teenoor Satan en die anti-kris en sy bose mag. Dit waaroor alles gaan hier buite. En dit hoekom baie keer is die skrif verskriklik dubbelsinnig en moeilik om te verstaan en weet jy wat, mense wat hoe kan ek sê swak in geloof is of mense wat nie baie wysheid het nie, gebruik hierdie twee tipe skrifte om 'n hele kerk en 'n hele hoe kan ek sê 'n klomp Christene, 'n klomp skape van God te mislei en te verlei en in die hekke van die hel in te lei deur hulle leerstellings wat hulle versprei en verkondig. En dis ook vir jou sê, jy kan nie hierdie werk doen as jy nie met die stem van die Heilige Gees versterk en gelei word nie. En ek wil vandag al die lof en eer wil ek natuurlik vir die Here gee, want niks wat ek praat, niks wat ek sê is uit myself uit nie. Dis alles net genade van bo af. Ek is nie daar om jou te oortuig nie. Ek is daar om jou te waarsku. God se Heilige Gees oortuig jou, nie Koert Jordaan nie. Ek is net God se boodskapper. Hy verwag dit van my. God is heilig. Ons moet ook heilig lewe. Doen jouself 'n guns, gaan maak oop die woordeboek. En gaan kyk wat beteken die woord heilig. Gaan kyk, jy sal jou antwoord daar binne die woordeboek kry. Nou baie belangrik, die woord sê in 1 Petrus 1 vers 15 en 16: nee, soos hy wat julle geroep het heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig wees. Daar staan immers geskrywe: wees heilig, want ek is heilig. Jesus Christus het nie sonde gehad nie. Jesus Christus was 'n perfekte offer vir sy Vader wat in die hemel is. En so moet dit ons strewe wees om in geregtigheid en heiligheid in die lig en waarheid van ons almagtige God te lewe en om sondes te vermy. Soos ek nou gesê het met 'n ander skrif, Job 28:28, dit wysheid om die Here te dien, insig om die sonde te vermy. Sonde is natuurlik Satan en sy bose koninkryk. Hy wil jou in die ketting vas hê. En waar kry jy daai kettinge? Deur die wet, deur die 10 gebooie, daai 35 doodstraf sondes. Jy wil nie in daai sondes beland of in daai sondes lewe en dan het Satan kettinge oor jou. Maar ons kom nou-nou daar, ons gaan nou-nou bietjie dieper delf in dit of wat die Here op my hart lê. Luister hierdie ander skrif wat die Here vir julle gee, Hebreërs 12 vers 14. Beywer julle vir vrede met alle mense, as ook vir 'n heilige lewe waarsonder niemand die Here sal sien nie. So hoe gaan jy die Here sien as jy heilig lewe? So maklik soos dit. Jakobus 2 vers 14 tot 26. Lees hierdie vers, hierdie skrif wanneer jy tyd het op jou eie. Jakobus 2 vers 14 tot 26. Geloof gaan gepaard met dade en dade gaan gepaard met geloof. Verstaan, jy kan nie vir my sê Jesus Christus lewe binne jou en jy lewe in sonde nie, dan is dit vals. Verstaan jy, jy't nie opreg. Die gees wat binne jou lewe is nie opreg van God af nie. As jy Jesus Christus werklik liefhet, sal jy sy woorde gehoorsaam. Nou luister baie mooi, God is gees. Ons moet God in gees en in waarheid aanbid. Alles hier buite gaan oor gees. Alles gaan oor die siele van die mens. Daar's 'n groot geestelike stryd aan die gang hier buite. As God vir ons is, wie kan dan teen ons wees? Maar God kan ons nie beskerm as ons buite die riglyne bepalings van sy woord lewe nie. God kan ons nie beskerm as ons buite ons gesag en autoriteit optree nie. God kan ons ook nie beskerm as ons self, onsself onder God se beskermingsvlerk uitbeweeg. So die Bybel is jou fondament, riglyn en kompas om die ewige lewe te behaal. Dit is soos 'n sambreel oor jou lewe. As jy uit die
uit die woord, onder die woord van God, onder daai vlerk uitbeweeg as jy vir jou eie val verantwoordelik. Want die Bybel wys vir jou die lamp vir jou voete, die lig vir jou pad. Hy wys vir jou wat reg en verkeerd is in die oë van God. Dit is waar jou beskerming lê. Dit is waar jou guns lê. Dit is waar jou deurbraak, jou oorwinning lê. Dit is waar jy sal triomfeer as jy God se woord natuurlik gehoorsaam. Jy moet weet wat sonde is. Jy moet weet hoe die ware vyand hier buite, dit is nou Satan en sy hele bose koninkryk kan aanval. Ons wapen vir aanval en verdediging is om wat te doen? Om die wil van God te doen. 2 Korintiërs 6 vers 7. Nie die wil van jouself, die eie ek, me, myself en I nie. Nie die wil van ander mense nie. Ook nie die wil van Satan nie, maar nee. Om die wil van God te doen. Dis jou wapen vir aanval en verdediging volgens 2 Korintiërs 6 vers 7. Om die Bybel te verstaan, moet jy vleeslik en geestelik kan kyk daarna. Daar's 'n baie duidelike skeiding tussen die twee geestelike koninkryke rondom ons. Lig en duisternis, leuen en waarheid, goed en sleg, reg of verkeerd, God en natuurlik Satan. Dis die skeidings wat daar is. Nou luister baie mooi. Kyk het nou gees, hoe praat Johannes hierso. 1 Johannes 1 vers 6, vers 8 en vers 9, luister baie mooi. As ons beweer, dat ons aan hom deel het, dis nou Jesus Christus, die Christus, die as jy deel is van ons, die Christus, die een liggaam van Christus, as ons beweer, dat ons aan hom deel het, en ons lewe in die duisternis, jy lewe in sonde, lieg ons en handel ons nie volgens die waarheid nie. As ons beweer dat ons nie sonde het nie, bedrieg ons onsself en is die waarheid nie in ons nie. Maar as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig, hy vergewe ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. Alraai, baie belangrik. So, jy moet dit kan sien in gees ook. As jy sê, jy lewe in hom en jy is 'n kind van hom en jy is deel van sy koninkryk, jy is 'n erfgenaam van sy koninkryk en jy lewe in duisternis, jy lewe in sonde, lieg jy. Alraai, en handel jy nie volgens die waarheid nie. Dan gee die Here nog 'n skrif vir julle. 1 Johannes 2 vers 4 tot 6. Michelle, luister hierdie kragtige skrif. 1 Johannes 2 vers 4 tot 6. Vir my is dit die 10 gebooie is die fondament en basis van die Christen geloof. Luister mooi wat sê hierdie skrif. 1 Johannes 2 vers 4 tot 6. Iemand wat sê ek ken hom, maar nie sy gebooie gehoorsaam nie, is 'n leenaar en die waarheid is nie in hom nie. Wie sy woord egter gehoorsaam, in hom het die liefde van God werklik sy doel volkome bereik. Hieraan weet ons dat ons in hom is. Wie beweer dat hy in hom bly, behoort self ook te lewe soos Jesus gelewe het. Alraai, so ek wil net daai eerste vers weer lees. Iemand wat sê, ek ken hom, maar nie sy gebooie gehoorsaam nie, is 'n leenaar en die waarheid is nie in hom nie. Hart en duidelik uit die skrif, uit die woord van God uit. Luister hierdie vers en luister hierdie skrif. Die volgende skrif wat die Here gee. Nou hierdie skrif is vir my seker die mees belangrikste skrif in die hele Bybel. Ek is mal oor hierdie skrif. Hierdie skrif sê vir ons hoekom God vir Jesus Christus aarde toe gestuur het. Hierdie skrif sê vir ons wat het Jesus Christus op aarde kom maak. En hierdie skrif leer vir my om reg te onderskei as 'n persoon op my pad kom, wie lewe binne hom? Is God in hom? Is Satan in hom? Of is al twee in hom? Vertel, jy kan daai Openbaring 3, 15 en 16 kan jy sien in dit, is jy lou, warm of koud? Dis presies waaroor hierdie ding praat. Is Jesus in jou, is Satan in jou, of is Jesus en Satan in jou? Nou hoor hierdie woord, 1 Johannes 3 vers 5 tot 10, luister mooi. Julle weet dat Jesus gekom het om die sondes weg te neem, en daar is geen sonde in hom nie. Iemand wat in hom bly, hou nie aan met sondig nie. Iemand wat aanhou sondig, het hom nie gesien nie en ken hom nie, hart en duidelik. Liewe kinders, moenie dat iemand julle mislei nie. Wie regverdig lewe is regverdig soos hy regverdig is, hoor hierso. Wie aanhou sonde doen, behoort aan die duiwel, want die duiwel hou van die begin af aan met sondig. En die seun van God het juis gekom om die werk van die duiwel tot niet te maak.
Iemand wat 'n kind van God is, doen nie meer sonde nie. Omdat die gees van God in hom bly en hy kan nie meer sondig nie omdat hy uit God gebore is. Hieraan is dit duidelik wie kinder van God en wie kinder van die duiwel is. Iemand wat sê, iemand wat nie regverdig lewe en nie sy broer liefhet nie, behoort nie aan God nie. Hierdie skrif is kragtig, skriflik, uit die woord van God uit. Verstaan jy, dis hoekom ek vir jou sê, die Bybel is baie, baie kragtig. Jy moet dit geestelik en vleeslik na die Bybel kan kyk. Die Bybel praat baie, baie duidelik met almal van ons. God is gister, vandag, môre, altyd dieselfde. Dis die God wat ons aanbid te dien. Hy het glad nie verander nie. Die wêreld het verander, ja. Die mensdom het verander. Alraight, God het nie verander. Hy is gister, vandag, môre, altyd dieselfde. Nou, baie belangrik, mense wat sonde goed praat en in hulle sondige natuur volhard, dit is nou, Michelle, as mense op jou pad kom en sê, nee man, jy hoef nie die Sabbatdag te heilig nie, of hulle praat allerhande sonde, glo net in Jesus Christus, jy gaan hemel toe, daai genade leerstelling, pas op, daai leerstelling is 'n halwe waarheid, is 'n leer uit die put van die hel uit, hierdie mense, Satan misbruik hulle vestings, om al sy vuil werk te vertel, onthou, ek sê altyd vir jou, Satan kan jou geestelik aanval, ja, maar hy kan jou ook vleeslik deur mense aanval, dis waar hy mense gebruik in hulle siel en gees as vestings, om al sy vuil werk te doen. Romeine 7:20, as jy sonde doen, wat jy nie wil doen nie, dan is die sonde in jou, dis Satan in jou, wat dit deur jou doen. So Satan misbruik jou as 'n vesting om al sy vuil werk te doen. En dis hoekom as mense na my toe kom, en sê nie, jy hoef nie die Sabbatdag te heilig, jy kan maar nou dit doen. Weet jy wat, glo net in Jesus, maak nie saak hoe jy lewe nie. Jy sien, vir baie mense het Jesus se genade 'n lisensie geword om in sondes te lewe. En ek sê vandag vir jou, dis 'n leen uit die put van die hel uit. Jy moet pas op vir sekere tipe mense. Ek gee nie om of hy die president van Suid-Afrika is nie. Ek gee nie om of hy 'n dominee, pastoor, leraar, priester, profeet. Ek gee nie om wie hy is nie. Ek kyk na die gees wat deur hom praat. Ek sien wat hy op die tafel sit. En dadelik weet ek met wie en met wat ek werk. Onthou, as ons kyk na mense wat sonde goed praat en in hulle sondige natuur volhard, Satan was nog altyd 'n leenaar, Michelle. 'n Boom word aan sy vrugte uitgeken. Dis hoe die Here ons kom leer het. Satan kan geestelik aanval, soos ek nou verduidelik, maar hy kan ook vleeslik deur mense aanval. En dit waar jy moet waak en bid, opreg wees soos duiwe, versigtig soos slange. Identifiseer en onderskei watter gees deur 'n persoon manifesteer. Jy sal dit dadelik identifiseer as jy geestelik daarna kyk. Johannes 10:10, 'n dief kom net steel, slag en uitroei. Dis wat hy wil kom doen. Hy wil kom steel wat aan God behoort. Hy wil kom steel wat aan jou behoort. Jy wil die ewige koninkryk van God beerwe. En dis hoe hy kom. Hy's 'n leenaar. Hy was nog altyd 'n leenaar. Nou kom steel hy ook nog en probeer verwoes en uitroei wat God natuurlik wat deur ons geloof opgebou het, wil hy kom afbreek en uitroei. As ons kyk na Johannes 8:44, wat die Here ook vir my gee om vir jou te gee en vir almal wat vandag na hierdie leerstelling luister. Johannes 8:44. Julle is kinders van die duiwel. Hy is julle vader en julle wil doen wat julle vader wil hê julle moet doen. Hy was van die begin af 'n moordenaar. En hoor hierso, en hy staan nie aan die kant van die waarheid nie omdat daar geen waarheid in hom is nie. Wanneer hy leuntaal praat, is dit volgens sy aard, ja, ek het hier na hakkie sê, volgens sy karakter, want hy is 'n leenaar en die vader van die leen. Alright, jy sal dit dadelik onderskei, soos hierdie persoon sê, nee man, jy hoef nie die Sabbatdag te heilig nie. Vertaai, dadelik bots ek, en dadelik gaan ek op my knie en sê, Here, ek weet die kam word van die koningskheid deur die stem van God. Dit gaan nie oor my opinie of daai persoon se opinie of oor ander mense of oor Satan. Dit gaan oor jou opinie. Here, dit wat hierdie persoon praat, dit wat hierdie persoon die kerk leer, dit wat hierdie persoon vir duisende hordes mense wat met sy paai kruis leer, Here, kom dit van jou af. Vertel jy, want as hy omdraai en sê, nee, dit kom van die Heilige Gees af, dan wil ek vandaar vir sê, of ek en hy luister nie na dieselfde stem, of ek en hy dien nie dieselfde God nie, so maklik soos dit, dan kom die Vader van die leenheid, want hy wil skering bring, want as jy nie jou Sabbatdag heilig nie, het hy jou automatisch in ketting vas, omdat dit 'n sonde is, dit is deel van die 35 sondes, so jy is deel van die ketting van Satan, hy het jou vas, in sy bose koninkryk, jy is 'n erfgenaam van sy bose koninkryk op die ouene wat hy het jou in ketting vas, definitief. Efesiërs 6:12,
Hier praat die woord hard en duidelik. Ons ware vyand is in gees en nie in vlees nie. Baie van ons mense kyk alles in vlees, hulle kyk dit nie in gees nie. Luister baie baie mooi. Ons ware vyand is Satan en sy bose magte. Hier sê die woord Efesiërs 6:12, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sonnige wêreld, teen elke bose gees in die lig. So wie is jou vyand? Is in gees en nie in vlees nie. Verstaan, jy moet heers oor die vyand. Jy moet kan identifiseer, jy moet met wysheid kan praat en optree. Nog 'n skrif. Hierdie skrif is vir my kritiek. Dit is vir my so belangrik. 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5. Natuurlik leef ons in 'n menslike liggaam, maar ons voer nie die stryd met menslike wapens nie. Die wapens van ons stryd is nie die wapens van die mens nie, maar die kragtige wapens van God wat vestings kan vernietig. Daarmee vernietig ons die redenasies en elke hooghartige aanval wat teen die kennis van God gerig is. Ons neem elke gedagte gevang om dit aan Christus Jesus gehoorsaam te maak. Eers die gees en toe die vlees. Verstaan jy, as jy nog nie my leerstelling geluister het van eers die gees en toe die vlees nie, wil ek almal uitnooi vandag om daarna te luister. Maar ja, dis duidelik dat die geestelike wêreld 'n direkte impak op die vleeslike wêreld is. En dis hoekom jy, as jy deur God se oë kyk, God is gees, ons moet God in gees en in waarheid kan aanbid en dien, dan gaan alles hier buite oor gees. As jy in elk geval 'n opregte Christen kind van God is en jy het in jouself 100% gesterf, die woord sê as jy jouself nie kan verloon nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. En as enigiets vir jou belangriker as Jesus Christus is, kan jy hom nie volg nie. Dit sluit nou jou ma, jou pa, jou broer, jou suster, jou man, jou kinders, jou vrou, jou salarisse, jou bosplase, jou strandhuise, jou polisse, enigiets. As enigiets vir jou belangriker as Jesus Christus is, kan jy hom nie volg nie. Johannes 3:30 en die woord sê, jy moet minder word en God moet meer word deur jou. So as jy opreg tot bekeering kom, tot volle inkeer gekom het, in jouself gesterf, dit gaan alles oor God. Dit gaan nie meer oor jouself nie. Dan kyk jy deur God se oë en dan besef jy ook dat hierdie wêreld alles gaan oor gees. Dit gaan nie oor vlees nie. Alraight. Dit wat jy voor jou sien is net tydelik. Dis nie vir ewig nie. Ons is net kuiergaste, net vreemdelinge in hierdie wêreld. Verstaan jy? Vir ons om te lewe is Christus, om te sterf is vir ons se wins. Dis hoekom die Here sê maak vir jou skatkis in die hemel bymekaar waar mot en roes dit nie laat vergaan en wat diewe nie kom en dit steel nie. Alraight. So baie belangrik, maak vir jou skatkis in die hemel bymekaar. En die Ou Testament lees ons hoe Satan, dis nou geestelik, deur die Farao in Egipte gemanifesteer het. Hy het nie, Farao het nie vir God gedien nie, hy het ook nie in Jesus Christus geglo nie, maar tog het ons God, wat die almagtige is, daar's niks en niemand soos hy nie, wat die mens geskaap het as beeld van God, tog het hy, wat die almagtige God het, met Farao kat en muis gespeel. God het sy hart verhard en sy hart versag. En op die einde van die dag het God se volk, die Israeliete, God se kinders uit Egipte uitgetrek sonder om 'n wapen op te tel. God bly in volle beheer. Hy is nie verlore nie. Daar staan geskrywe, hoor baie baie mooi. Die wat geval het, die wat gegly het, die wat foute gemaak het wat vandag na my luister, hoor die woord van die Here. Lukas 12:47 en 48. Die slaaf wat geweet het wat sy eienaar wil hê, maar nie gereed gemaak het of volgens die wil van sy eienaar gehandel het nie, sal 'n swaar straf kry. Maar hoor hiersou, maar hy wat nie geweet het nie en dinge gedoen het wat die straf verdien, sal 'n ligte straf kry. Van elkeen aan wie baie gegee is, sal baie geëis word en van hom aan wie baie toevertrou is, sal meer gevra word. So ja, God gaan jou nie slaan met stokke en jou gooi met klippe as jy nooit die egte suiwer evangelie ontvang het nie. En dis hoekom hierdie werk met soveel verantwoordelikheid kom. Dit gaan nie oor jou pie, dit gaan nie oor wie en wat jy is nie. Dit gaan oor om 'n gehoorsaamheid is belangriker as offer. Dis waaroor alles gaan vir God, om voor jy uit die boot uitklim om seker te maak dat dit wat jy ontvang, dit wat jy spreek 100% van die Here afkom en dat jy die Bybel openbaar met die wysheid insig 'n kennis en krag wat jy van God ontvang, daai Bybel oopbreek om openbaar, nie net vleeslik maar ook geestelik, en dat die produk van God se grootheid en almag, sy glorie op die tafel geopenbaar word en dat hy verheerlik word daardeur. Dis die belangrikste van alles. Die Heilige Gees, my liewe broer en suster, praat nie uit twee monde uit nie. Mashallah, die Heilige Gees praat nie uit twee monde uit nie. Ons is almal deel van die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God. Volgens 1 Korintiërs 12:12 tot 31, 'n geestelike liggaam in die geestesriem, daar staan geskrywe, die hand kan nie die voet verwerp en die oor ook nie die neus nie. So om 'n Christen te wees is nie 'n one man show nie. As een dit lei, lei ons almal saam. Om 'n Christen te wees is nie 'n one man show nie.
Wie 'n vriend van hierdie wêreld wil wees, wys daarmee dat hy 'n vyand van God is. So as jy die vyand, die wêreld geniet en God se Sabbatdag onheilig en net lewe vir jouself en hierdie wêreld kos gee en jouself bevredig met alles wat lekker is in hierdie wêreld, met al sy lekkernye, is jy gedoem. Vertaal, hier sê die woorde, wie 'n vriend van hierdie wêreld wil wees, wys daarmee dat hy 'n vyand van God is. As jy 'n vriend van God wil wees, is daar een woord, gehoorsaamheid. Jy gehoorsaam sy Bybel en jy leef die Bybel uit in volle gehoorsaamheid. Alraight, olie en water kan nie meng nie, yster en klei kan nie meng nie, so kan lig en duisternis ook nie meng nie. Nou baie belangrik, Jesus en Satan kan nie op een bed lê en slaap nie. By God is jy reg of jy is weg. Jy kan nie in die middel wees nie. Vertaal, jy kan nie jou brood aan albei kante gebotter wil hê nie. Jy moet van jou sondes kan bekeer en dit bewys met dade wat by jou bekering pas. Gaan dan uit, sê die woord, en sondig nie meer nie. Daar staan geskrywe, hoor die woord van God. Kyk dit weer geestelik wat Jesus Christus hier vir ons leer. Luister baie mooi, geestelik en vleeslik. Johannes 3, 16 tot 21. God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Luister nou baie mooi, God het nie sy seun na die wêreld toe gestuur, om die wêreld te veroordeel nie, maar sodat die wêreld deur hom gered kan word. Ek hoor hierso. Wie in hom glo, word nie veroordeel nie. Wie nie glo nie, is reeds veroordeel omdat hy nie in die enigste seun van God glo nie. Nou luister hierso, hoor hierdie kragtige stuk nou. Kyk dit alles geestelik. En so kom die skeiding. Hier's 'n skeiding. Die lig het na die wêreld toe gekom. Dis Jesus Christus en tog het die mense eerder die duisternis, die sonde as die lig liefgehad, want hulle dade was sleg. Elkeen wat kwaad doen, haat immers die lig en kom nie na die lig toe nie, sodat sy dade nie aan die kaak gestel moet word, en sy sondes aan die kaak gestel moet word nie. Maar wie volgens die waarheid handel, kom na die lig toe, kom na Jesus toe, sodat dit, kom na die lig toe, kom na Jesus toe, kom na die waarheid toe, sodat dit duidelik kan blyk, dat sy dade in gehoorsaamheid aan God gedoen is. So as jy wil na God kyk, as ek na enige persoon kyk, dan kyk ek of daai persoon, of hy die Bybel gehoorsaam, of hy in God leef, of hy 'n voorbeeld, hoe praat hy met mense, hoe behandel hy mense, hoe lyk sy lewe binne en buite die kerk, verstaan jy, hoe hanteer hy ander mense, verstaan jy, en lewe hy, is hy gehoorsaam, onvoorwaardelik aan die Bybel, sonder enige bepalings of vereistes, baie belangrik. Nou luister hierso, hier's baie mense wat baie dinge sê in die naam van die Here. En hierdie geestelike leier sê, nee man, jylle hoef nie die Sabbatdag te heilig. Nou staan hy voor in die kerk, hy het homself heel moontlik opgeroep, of hy Satan het hom tot die val gebring, maar geestelik blind en doof is hy. Nou vertel hy vir die kerk, nee, jylle hoef nie die Sabbatdag te heilig nie. Alright, so baie belangrik. So hy vat hy verantwoordelikheid, en ek wil vandag vir jou sê, of jy 'n geestelike leier is, 'n dominee, pastoor, leraar, priester, profeet, wat in 'n kerk staan, en of jy 'n gewone ou Christen hier is, wat 'n gewone werk doen soos 'n onderwyser of 'n dokter of 'n trokdrywer of wat jy ook al is, hoor die verantwoordelikheid wat gepaard gaan met jou woorde en dit wat jy ander mense versprei. As jy 'n woord versprei, 'n leerstelling, as jy, hoe kan ek sê, 'n leerstelling versprei wat nie van God af is nie. As jy verantwoordelik is dat mense tot te val kom en dat mense op die einde van die dag in die hel gedryf word en gelei word, gaan jy pa staan af. Maak nie saak wie en wat jy is nie. Hoor die woord van die Here wat die Here vir elkeen van julle gee. En hierdie is vir elke dominee, pastoor, leraar, priester, profeet wat in die naam van die Here praat en optree en allerhande goeters uitspreek wat hulle glad nie met die gees van God gestaaf en bevestig het. Jy luister na hierdie woord. Luister baie mooi wat ek nou gaan lees, want God gee dit vir jou. Die Here gee dit vir almal van julle wat vandag na my luister. Jy moet dink voor jy praat, voor jy optree. Altyd met wysheid dink, praat en optree, want dit gaan oor wat God wil, nie wat jy wil of wat Satan of wat ander mense wil. Dit gaan alles oor die wil van God. Hoor hierdie waarskuwing wat God vir elkeen van julle gee vandag. Matteus 13 vers 40 tot 43. Soos die onkruid bymekaar gemaak en met vuur verbrand word, so sal dit by die volëinding van die wêreld wees. Die seun van die mens sal sy engele stuur, sien dit in gees, en hulle sal uit sy koninkryk verwyder, hoor hierso, almal wat ander mense in sonde laat val het,
en almal wat die wet van God oortree. So kyk daai twee, dis wat hy stuur sy engele uit en hy gaan mense verwyder uit sy koninkryk, almal wat ander mense in sonde laat val het en almal wat die wet van God oortree en sal hulle in die brandende hoon gooi. Daar sal hulle huil en op hulle tande kners, dan sal die gelowiges in die koninkryk van hulle Vader skitter soos die son. Wie ore het, moet luister. Deur my waarsku God vir ieder en elk van julle wat in sy naam praat en optree, mense mislei en verlei en jou eie kop volg en jou eie planne maak en die Bybel oopbreek en compromise en swaai en draai om by jou behoeftes in te pas. Hier is 'n vermaning en 'n waarskuwing wat God uit my gees, uit my hart het vandag vir jou op die tafel sit. Gaan skryf dit neer. Matteus 13 vers 40 tot 43. As jy in die naam van die Here wil praat en optree, moet jy jou opdrag van die Here af ontvang. Dit is baie belangrik. Hoor hierdie woord wat die Here nog vir julle gee. Johannes 8 34. Jesus sê toe vir hulle, dit verseker ek julle, hoor hierso, elkeen wat sonde doen, is 'n slaaf van die sonde. So, as jy in sonde lewe, is jy 'n slaaf van Satan. Jy is 'n kind, 'n erfgenaam van sy bose koninkryk. So hier waar ek met jou vandag praat, as jy in sondes lewe of in sondes gelewe het en dit nog nooit bely en bevry ontvang nie, as jy in sondes lewe volhard in sonde, As jy 'n slaaf van die sonde, jy's 'n slaaf van Satan, jy's 'n kind, 'n erfgenaam van sy bose koninkryk. Baie baie belangrik. Matteus 7 vers 21 tot 23. Nie elkeen wat vir my sê Here, Here, sal in die koninkryk van die hemel ingaan nie, maar net hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Baie sal daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons dan nie in U naam gepreek nie, deur U naam bose geeste uitgedryf en deur U naam baie wonders gedoen nie, dan sal ek openlik vir hulle sê, ek het julle nooit geken nie, gaan weg van my af, julle wat die wet van God oortree. Die kaf word van die koring geskei, hoor jy, die kaf word van die koring geskei, deur wat? Deur die stem van God. Ek wil dit weer sê, die kam word van die koning geskei deur die stem van God. My opinie, jou opinie, Satan se opinie tel glad nie. Hoor jy wat ek sê? Ek wil dit weer sê, my opinie en jou opinie en Satan se opinie tel glad nie. God se opinie alleen, dit is wat tel. Die kam word van die koning geskei met die stem van God. Definitief, definitief. Nou, hoe toets jy God se stem? Baie belangrik, Deuteronomium 18:20 vers 22. Luister mooi wat sê die woord vir jou. 'N profeet wat hom dit aanmatig om in die naam, om in my naam iets te sê wat ek hom nie beveel het nie, moet sterf. So dis 'n sonde wat tot die dood lei, 'n doodstraf sonde. Dit geld ook van 'n profeet wat in die naam van ander gode praat. Wanneer jy jou afvra, hoe sal ek die woorde kan uitken wat die Here nie met die profeet gepraat het nie? Moet jy weet, as 'n profeet iets in die naam van die Here aankondig en dit kom nie uit nie en dit gebeur nie so nie, dan het die Here nie met die profeet gepraat nie. Dan het die profeet om dit aangematig en hoef jy nie aan hom en hoef jy jouself ook nie aan hom te steur. Nou baie belangrik, dis hoe jy weet die stem van die Here praat met jou, as God iets op jou gees, op jou hart lê, en jy staaf en bevestig het, en jy doen het 100% wat die Here vir jou sê moet doen, of jy spreek wat die Here moet vir jou spreek, sal alles 100% uitkom, soos die Here dit natuurlik beplan het, en dit wat hy op jou hart kon het, dan weet jy, in jou gees, in jou hart, jy luister na die regte stem. Nou in hierdie lewe, kan jy na vier stemme luister. Luister baie, baie mooi. In hierdie wêreld wat ek en jy lewe, Michelle, elke persoon wat vandag na my luister, in hierdie lewe kan jy na vier stemme luister. Jy kan na jouself luister, die eie ek. Jy kan na ander mense luister. Jy kan na Satan luister. Of jy kan na die stem van die Heilige Gees, diep binne jou gees en jou hart luister. Jy wil na die stem van die Heilige Gees luister. Na die Gees van waarheid, wat van God gekom en uitgestort is. Jesus het ons gewaarsku, waak en bid, want die gees is sterk, maar die vlees is swak. Die vlees is van hierdie wêreld, dit word weer stof. God bemagtig jou met wysheid om hierdie werk vir hom te doen. Hy roep jou op,
Hy gee vir jou die gesag en die autoriteit. Baie belangrik, jy kan jouself hier in diens van die Here oproep. Jy soveel mense wat in die naam van die Here praat en optree en voor in kerke staan en self dink hulle is God. Hulle self besluit het hulle wil predikant of dominees pastore word. Hulle het hulle self opgeroep. God het hulle nie opgeroep nie. Hoor vandag die woord van die Here. Daar staan geskrywe Jakobus 3:1. My broers, julle moenie almal leermeester wil wees nie. Want julle moet weet dat ons wat leermeesters is, strenger as ander beoordeel sal word. En dit is absoluut die waarheid. Dit is ook een van die grootste redes hoekom daar soveel skeuring in die kerk en in ons Christen geloof is, omdat elkeen met sy eie opinie op die bus klim en hardloop soos 'n bus sonder wiele en sonder brieke en op die einde van die dag sy wil, sy opinie, hoe hy die Bybel sien, wat ook al op sy hart lê, wil hy op ander mense afdwing en dit word nie getoets met die stem van die Heilige Gees. Die baie geestelike leiers het hulle self opgeroep, hulle is nooit deur God opgeroep nie. Johannes 3:27 sê die woord, niemand besit enige bevoegdheid om iets te doen, as dit nie uit die hemel aan hom gegee is. So ja, as God nie vir jou die opdrag jou bemagtig het, jou die gesag en autoriteit gegee, die wysheid gegee om in sy naam te praat en op te tree nie, is jy niks anders as 'n valse profeet nie. En as God jou opgeroep het, staaf en bevestig hy dit natuurlik uit die woord van God uit. Ek is opgeroep in Jesaja 42 en veral vers 1 tot vers 4 en dan kan jy dit gaan staaf en bevestig met Lukas 4 vers 18 en 19 en natuurlik ook in Jesaja 61 vers 1 tot 3. Dit is my bediening waarvoor God my opgeroep het. Nou hoor hierso, Romeine 10 vers 14 en vers 17. Maar hoe kan 'n mens hom aanroep as jy nie in hom glo nie? En hoe kan jy in hom glo as jy nie van hom gehoor het nie? En hoe kan jy van hom hoor sonder iemand wat preek? Hoor hierso, die geloof kom dus deur die prediking wat 'n mens hoor. En die prediking wat ons hoor is die verkondiging van Christus. Hoe wonderlik klink die voetstappe van die wat deur die Here gestuur is. Verstaan jy, die wat in die naam van die Here kom. Hoe wonderlik klink die wat in die naam van die Here kom. 1 Korintiërs 1 vers 19 tot 21. Daar's 'n absolute, luister baie mooi Michelle, luister almal wat vandag na my luister. Daar's 'n absolute groot verskil tussen hemelse wysheid en wêreldse wysheid. Dis twee verskillende dinge. Die wêreldse wysheid kry jy in hierdie land, kry jy in hierdie wêreld, kry jy in universiteite. Maar hemelse wysheid kom van die Here af. Hy gee jou dit deur die krag van die Heilige Gees wat binne jou kom lewe. 1 Korintiërs 1 vers 19 tot 21 gee die Here dit vir julle. Daar staan tog geskrywe, die wysheid van die wyse sal ek met 'n hoofletter vernietig. En die geleerdheid van die geleerde sal ek met 'n hoofletter tot niet maak. Waar is die wysgeer van hierdie wêreld nou? Waar die skrifgeleerde? Waar die slim woordvoerder? Het God nie die wysheid van die wêreld tot onsin gemaak nie? Dit was die bedoeling van God in sy wysheid dat die wêreld nie deur geleerdheid tot kennis van God sou kom nie. Daarom het God in sy goedheid besluit om deur die prediking wat vir die wêreld onsin is, die te red wat glo. Baie, baie belangrik. Nou, God open die mense verstand om die skrif te verstaan. Dit is baie, baie belangrik. Dis hoekom ek ook net bedien, net uitgaan, net berading doen, net bevryding doen as God die opdrag gee. Want as jy optree, ek het dit hoeveel keer in my lewe gesien, as jy optree en God het jou nie opdrag gegee nie, praat jy teen mure vas. Dis God op die einde van die dag wat die verstand van mense open om die skrif te verstaan. Nou dit is baie belangrik, 1 Korintiërs 1 vers 10, wat die Here vir al ons geestelike leiers, vir elke Christen vandag gee. 1 Korintiërs 1 vers 10, hoor die woord van die Here. Ek doen 'n beroep op julle almal, broers en susters, in die naam van ons Here Jesus Christus, om eensgesind te wees. Daar moet geen verdeeldheid onder julle wees nie. Julle moet een wees in dieselfde gesindheid en met dieselfde oortuiging.
So al hierdie skeuring, een kerk is vir dit, een kerk is vir dit, een doen dit so, een doen dit andersom. Weet jy wat, dis asof Christene mekaar beklei. En dit is waar die me, myself en I, die eie ek oorvat, en waar Satan nie daar is om meer hout en petrol op die vuur te gooi. As jy in jouself gesterf het, gaan dit alles oor die Here en oor die Here alleen. En die Heilige Gees moet ten alle tye die praatwerk doen. Dis kritiek en baie belangrik. En elkeen van ons sal moet tekenbord toe gaan, elkeen van ons sal moet self ondersoek doen op hierdie gebied. Pas op vir die genade leerstelling. Dit is 'n halwe waarheid, alleen uit die put van die hel uit. Wat is jy? Is jy lou? Is jy warm? Is jy koud? Jesus is ons rolmodel. Jesus was 'n 100% heilige offer vir God gewees. Jesus het nie sonde gehad nie. Alraai, baie belangrik. So moet ons ook onsself as 100% heilige offers in volle gehoorsaamheid vir God kan gee, volgens die woord, Romeine 12 vers 1 tot 5, jy is 'n direkte verteenwoordiger van God se koninkryk. Mense rondom jou sal nie bekeer, terwyl jy in sonde volhard en in sondes bly lewe nie. Jy is dan deel van die probleem, deel van hierdie bose goddelose wêreld. Jy is deel van Satan en sy bose koninkryk. Jy sal die koninkryk van God nie sien nie. Wie in sondes volhard en in sondes bly lewe, is slawe van die sonde. Jy is 'n slaaf van Satan. Jy is in ketangs, geestelike ketangs, in geestelike gevangenskap. Is jy vasgevang volgens die skrif, volgens die woord. Jesaja 42 vers 7, Lukas 4, 18, 19 en Jesaja 61 vers 1 tot 3. Daar sal jy lees van die geestelike gevangenskap. Jy is in die ketang van Satan en sy bose koninkryk vasgevang. As een blinde ander blinde lei, val altoe in die gat in die sloot. En dis absoluut die waarheid. Geestelike leier wat vir mense sê, jy hoef nie die Sabbatdag van die Here te heilig nie. Jy sê dit omdat jy self geestelik blind en doof is. En almal wat jou volg, val in dieselfde gat, in dieselfde sloot waarheen jy op pad is. Op die finale dag van oordeel kan een van twee dinge met jou gebeur wat die heiliging van die Sabbatdag aanbetref. Hoor dit, ek wil dit weer sê. Op die finale dag van oordeel kan een van twee dinge met jou gebeur wat die heiliging van die Sabbatdag aanbetref. As jy die Here se Sabbatdag geheilig het, al het God dit nie van jou verwag nie, het jy absoluut niks om te verloor nie, want jy het wel heilig en in volle gehoorsaamheid in die oë van die Here gelewe. Maar as jy verkeerd was om nie die Sabbatdag van die Here te heilig nie en nie te gehoorsaam nie, al het God dit van jou verwag, het jy natuurlik baie om te verloor, want dit sal jou 'n plek in die koninkryk van God kos. Hoor vandag die woord van die Here, daar staan geskrywe, dis 'n skrif, dis 'n woord wat die Here ook vir my gee, vir jou gee, Michel, vir almal wat vandag na my luister. Romeine 14 vers 1, aanvaar die een wat in die geloof swak is, sonder om met hom te stry, as sy opvatting van jou 'n verskil. Romeine 8 5, die wat vleeslik is, beding vleeslike dinge, die wat geestelik is, geestelike dinge. So ons agree to disagree. Jy kyk vleeslik, ek kyk geestelik. Romeine 14 vers 5 tot 12 is harte duidelik dat ons mekaar moet respekteer. Die woord sê, vir die een is een dag belangriker as 'n ander dag. Vir ander is alle dae ewe belangrik. Elkeen moet net in sy eie gemoed oortuig wees van sy opvatting. Die een wat in 'n bepaalde dag op 'n besonderse wyse hou, doen dit tot eer van die Here. Die een wat alles eet, doen dit tot eer van die Here, want hy dank God. En die een wat nie alles eet nie, doen dit tot eer van die Here en ook hy dank God. Niemand van ons leef tog vir homself nie en niemand sterf vir homself nie. As ons lewe, leef ons tot eer van die Here. En as ons sterwe, sterf ons tot eer van die Here. Of ons dan lewe en of ons sterwe, ons behoort aan die Here. Hiervoor het Christus ook gesterf en weer lewend geword om Here te wees van die dooies en die lewendes. Jy, waarom veroordeel jy dan jou broer? En jy, waarom verag jy jou broer? Ons sal tog almal voor die regterstoel van God moet verskyn. Want daar staan geskrywe, so seker as ek lewe, sê die Here, voor my sal elke knie buig en elke tong sal bely dat ek God is. Elkeen van ons sal dus oor homself aan God
rekenskap moet gee, hard en duidelik. Ek verwys julle graag weer vandag, Michelle, almal wat vandag na my luister, ek verwys julle graag weer na my leerstelling oor Handelinge 15. Gaan luister dit, gaan luister gerus daarna. Die 10 gebooie is die fondament en basis van die Christen geloof. Dit is deur God homself aan Moses gegee. Deur God se vinger is elke woord geskrywe. Ter afsluiting, hoor vandag die woord van die Here. Hoor hoe belangrik is gehoorsaamheid aan die 10 gebooie vir die Here. Daar staan geskrywe. Ek gaan afsluit met hierdie skrifte. Luister baie mooi, drink 'n koppie koffie, drink 'n koppie tee. Sit af die selfoon, trek die handbreek op, luister baie mooi. Ek gaan afsluit met hierdie skrywe. Ter afsluiting, hoor vandag die woord van die Here. Hoor hoe belangrik is gehoorsaamheid aan die 10 gebooie vir die Here. Dis hoe belangrik dit is. Die Here druk dit sterk op my hart om dit hard en duidelik soos 'n stempel op papier neer te druk in jou gees en jou hart. Mag die Here die saad wat nou in jou hart val, behoed, bewaar, beskerm, kunsmis in water gooi en daai lande in oes as die saad ryp is. En mag die geestelike ketting van Satan tot 'n val kom. Die regte wat hy bo soveel Christene en geestelike leiers het, mag het geopenbaar word. As hy iets openbaar, word hy van die duisternis tot die lig gebring. En dit wat ons doen deur hierdie leerstelling, Michelle, dit wat ons bring op die tafel vir soveel Christene wat mislei en verlei is en met 'n halwe waarheid bedien is. Kom, ek lees vir julle die woord. Luister baie mooi. Dis skrifte wat die Here op my hart druk om af te sluit in hierdie terugvoering of in hierdie leerstelling. Eksodus 20 vers 2 tot 6. Jy mag vir jou nie 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie verheer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sonde van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Die Here maak dit sterk en duidelik met 'n hoofletters en die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Matteus 19 vers 17 en vers 18. Hy het vir hom gesê, waarom vra jy my uit oor wat goed is? Daar is net een wat goed is. Maar as jy die ewige lewe wil ingaan, onderhou die gebooie. Watter gebooie bedoel u? Het hy vir hom gevra. Jesus het gesê, dit, jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis aflê nie. So, maar as jy die ewige lewe wil ingaan, onderhou die gebooie hard en duidelik. 1 Johannes 3 vers 22, en wat ons vra, kry ons van hom, omdat ons sy gebooie gehoorsaam en doen wat hy goed vind. OK, ons kry wat ons vra. Ons kry ons van hom, omdat ons sy gebooie gehoorsaam. Die gebooie is vir God so belangrik. 1 Johannes 3, 24. Wie sy gebooie gehoorsaam, bly in God en God en hom. Hieraan weet ons dat hy in ons bly. Hy het ons sy gees gegee. Wie sy gebooie gehoorsaam, bly in God en God in hom. Alraai, die gebooie is die fondament, die kompas, die basis van die Christen geloof, definitief. 1 Johannes 5 vers 2 en vers 3. Hieraan weet ons dat ons die kinders van God liefhet. Wanneer ons God liefhet en sy gebooie onderhou. Kom, ek lees dit weer. Hieraan weet ons dat ons die kinders van God liefhet. Wanneer ons God liefhet en sy gebooie onderhou, die liefde vir God bestaan dan daarin dat ons sy gebooie gehoorsaam. Sy gebooie is ook nie moeilik om te gehoorsaam nie. Dan gee die Here ook 2 Johannes 1 vers 6. En die liefde beteken dat ons volgens die gebooie van God lewe. Soos julle van die begin af gehoor het, is dit sy gebod dat julle in die liefde moet lewe. Alright, en die liefde beteken dat ons volgens die gebooie van God lewe. Vir God is die gebooie kritiek is so baie belangrik. Dan sê die Here ook, hy het vir my hierdie skrif ook gegee, Daniël 7 vers 25 tot 27. Dit is Satan, hy sal teen die allerhoogste laster, dit is Satan en sy bose koninkryk,
Hy sal teen die allerhoogste laster en die heiliges van die allerhoogste vervolg. Dit is die kinders, dit is die heiliges van die allerhoogste, die wat vir God respek het en vir sy woord. Hy sal probeer, dis Satan, om die godsdienstige feeste en die wette te verander en die heiliges van die allerhoogste sal in sy mag oorgegee word vir die hele vasgestelde tyd. So wat sal sy doel wees? Hy sal probeer om die godsdienstige feeste en die wette te verander en die heiliges van die allerhoogste sal in sy mag oorgegee word vir die hele vasgestelde tyd. Dan sal die hof sit en sal daardie koning se heerskappy van hom af weggevat en vir goed vernietig en beëindig word. Die heerskappy en die mag en die grootheid van al die koninkryke op aarde sal gegee word aan die heilige volk. Dis die een liggaam van Christus, God se kinders, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God, die een liggaam van Christus, volgens 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, 'n geestelike liggaam, 'n geestelike liggaam in die geestesrealm. Ek lees dit weer. Die heerskappy en die mag en die grootheid van al die koninkryke op aarde sal gegee word aan die heilige volk van die allerhoogste. Sy koninkryk is 'n ewige koninkryk en al die regerders sal hom dien en hom gehoorsaam wees. Absoluut die waarheid. Dan gee die Here vir julle Openbaring 12 vers 17. Die draak was woedend oor die vrou en hy het weggegaan om oorlog te maak teen haar ander nakomelinge. Dit is nou natuurlik ons, die Christene, die heiliges van die allerhoogstes, die wat vir God lief het en sy gebooie gehoorsaam, wat vashou aan die getuienis van ons broer en koning Jesus Christus. Hoor mooi, die draak, dis Satan, was woedend oor die vrou en hy het weggegaan om oorlog te maak teen haar ander nakomelinge, wat die gebooie van God nakom en aan die getuienis vashou wat Jesus gelewer het. Alright, so wie is God se nakomelinge? Wie is die heiliges van die allerhoogste? Alright, dit is die wat die gebooie van God nakom en aan die getuienis vashou wat Jesus gelewer het. Dan, die laaste vers wat die Here gee, die Openbaring 14 vers 12. Hier het die gelowiges volharding nodig. Hulle wat die gebooie van God nakom en in Jesus Christus bly glo. Dis die skrifte waarmee ek afsluit, Michelle. Dis die skrifte wat God hierdie leerstelling afsluit, hierdie terugvoering afsluit, want dit is hard en duidelik, game, set and match. Weet jy, toe ek hierdie leerstelling by mekaar sit, my terugvoering wat ek bid en wat hierdie woord so in my gees en my hart inspoel en wat ek dit oorsit in papier, het God in my oggend Bybelstudie vir my die volgende bevestiging gegee oor hierdie skrif, oor hierdie leerstelling, oor hierdie terugvoering, wat vir my so ongelooflik. En dit is my bevestiging ook om hierdie leerstelling natuurlik te maak en dan terug te stuur, nie net vir jou nie, maar vir almal wat vandag na my luister. Ek het gekry vanoggend die volgende skrif in my Bybelstudie toe ek aan hierdie leerstelling en terugvoering gewerk het. Psalms 112 vers 1. Die regverdige sal nooit wankel nie. Dis die opskrif van daai Psalm. Die regverdige sal nooit wankel nie. Hoor die woord van die Here, vers 1. Prys die Here. Dit gaan goed met elkeen wat die Here dien, wat al sy vreugde vind in die gebooie van die Here. Vader, ek prys en ek loof en ek eer U vir die absolute eer en voorreg om hierdie produk op die tafel te sit vandag. Here, niks wat ek sê, niks wat ek doen is uit myself. Dis alles net genade van bo af. Wat 'n absolute eer en voorreg, Here, om onder U gesag knie te buig, om U te aanbid en dien, U lof te besing, laat U glorie en U almag uit my binneste uit manifesteer, die krag van God, lewende borrelende lewende water wat uit my binneste uit vloei, en die krag en die lig en die heiligheid van U koninkryk wat uit my binneste uit skitter. Wat 'n eer, wat 'n voorreg. Dis my gebed, laat die saad wat in die harte van Michelle val, en die saad wat val in elke siel wat vandag na hierdie woord luister, na hierdie leerstelling, dat U daai saad sal behoed, bewaar en beskerm, kunsmis en water sal gooi, dat U hierdie saad sal vat en oor hierdie land, oor hierdie wêreld sal versprei. En daar waar die saad in die gees en die harte van mense val, dat U daai saad sal behoed, bewaar en beskerm, kunsmis en water sal gooi, daai lande sal inoes as die saad ryp is. Ek bid ook vandag vir my medebroers en susters en die Here Jesus Christus, die wat geval het, die wat gegly het, die wat heel moontlik op hulle heupe is, nee, hulle is nie op hulle knie nie, hulle is op hulle heupe, hulle het foute gemaak, hulle het U teleurgestel. Ek pleit vandag, ek tree in, vergewe hulle my God, wat hulle weet nie wat hulle doen nie.
Maar ek pleit by u, die woord sê u is ryk aan barmhartigheid, grootte genade, niks maar niks kan ons van die liefde van God skei nie. Ek bid dat u hulle gees, hulle wekroep, hulle stem sal hoor, hulle gebede net sal aanhoor, maar ook sal verhoor. Want die woord sê, u verhoor die gebed van 'n sondaar, u verhoor die gebed van 'n regverdige, en dat die genade en die barmhartigheid van u, wat die enigste ware almagtige God is, oor hulle lewens sal spoel, en die krag van die Here, Here, die krag van die allerheilige God, en die shalom vrede van u, wat die almagtige is, oor hulle lewens sal spoel, en dat u hulle sal styf vashou, hulle sal behoed, bewaar en beskerm, hulle sal vorm en maak soos u hulle wil hê, want u is die pottebakker, hulle is die klei, vorm en maak hulle, Here, soos u hulle wil hê, alles tot lof en eer van u koninkryk. Ek sluit af met 2 Korintiërs 3:18, waar die woord sê, Here, dat u vorm en maak ons om meer en meer en meer as beeld van Christus Jesus gelyk te word. Skil hulle af soos 'n ei, velletjie vir velletjie. Wel Vader, skil hulle af tot suiwerheid en heiligheid, sodat u grootheid, u majesteit, u lig uit hulle binneste uit sal uitskyn, sal manifesteer. Seën hulle die wat u gebooie, die 10 gebooie gehoorsaam, maar seën ook die wat aan die getuienis van Jesus Christus vashou, aan hom, Here, aan wie u volle heerskappy gee in die hemel en op aarde, volgens Matteus 28 vers 18. Hy wat waardig is om die boek oop te maak, die seels te breek, hy wat is en wat was en wat kom. Ons prys en ons loof en ons eer hom, die perfekte heilige offer vir ons aarde toegestuur, die lam wat vir ons geslag is, die nuwe verbond wat deur sy bloed beseël is, voor hom en voor hom buig ons alleen. Aan hom kom al die lof en eer. Ons bid dit in Jesus Christus aan. Dankie Here. Dankie my Vader almagtige, dat U altyd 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 my gebede verhoor. Die woord sê U verhoor nie die gebed van 'n sondaar nie. U verhoor die gebed van 'n regverdige. En ek prys U Here. Mag U beheer vat oor elke saadkorrel. Mag U wat op die troonstoel sit, mag Jesus wat aan U regterhand sit, mag U koninkryk, ons koninkryk bo alles daardeur verheerlik word. Ek bid dit en ek vra dit alles in Jesus Christus se kosbare naam. Amen. Shalom vrede word vir almal toegewens in Jesus Christus se kosbare naam. Amen.